Die Boeremagverhoor is steeds aan die gang in Pretoria se Hooggeregshof en word Mei volgende jaar 10 jaar oud. Twee van die oorspronklike 23 beskuldigdes is al dood, terwyl een al sy vonnis voltooi het. Regter Eben Jordaan het onlangs die oorige 20 lede van die Boeremag aan hoogverraad skuldig bevind. Jordaan het gister met vonnisverrigting begin en die eerste beskuldigde wat in die proses hanteer word, is beskuldigde nommer 4, die 47-jarige Adriaan van Wyk. Van Wyk, wat in 2002 gearresteer is, is gister op R15.000 borgtog vrygelaat na 10 jaar en 'n paar maande in die tronk. Volgens Jordaan het Van Wyk as die Boeremag se slapgat bekend gestaan, onder meer omdat hy afwesig was by van die Boeremag se vergaderings rondom die staatsgreep. Jordaan het gesê hy sal dit in ag neem in Van Wyk se vonnis. As deel van sy borgtogvoorwaardes mag Van Wyk nie sy huis tussen 8 in die aand en 6 in die oggend verlaat nie. Hy mag geen politieke vergaderings bywoon nie en is ook nie geregtig op enige reisdokumente nie.